Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kluier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Vanaand kuier Pasella in Sewende Laan. Ons loer agter die skerms. Hilda en Charmaine skuif agter die kospotte in. Ons leer ken 'n ander kant van 'n nuweling op die laan, die akteur David Rees. Ons kuier saam met Hildegard Whites en haar Poolse man Kuba en hou 'n prettige Pasella opskop saam met die laanse inwoners. Ek sê jy nie, ek wil jou nou vir my oorsig nie. Hoorie, dan Hendrik. Hallo, hoorie. Luister. Dis ek hoor iemand. Hallo. Nou. Jan Hendrik, ek hoor iemand in die huis. Wat hoor jy? Ek weet nie iets. Ag. Ek het geweet jy sal nie vir my opstaan nie. Lafort. Lafort. Wie se Lafort nou? Wie's daar? Ek weet wie dit is. Dis al mense wat inbreek en dan soek hulle dinge. Pasella. Wat maak julle? Wins. Ag, man, skus. Jacques, moet jy nie by die deli wees nie. Ek is seker Hilda sal op haar eie reg kom. Ek het gedink julle dalk 'n toergids nodig om meer van die stel te gaan sien. Dis nie aldag dat Pasella kom kuier nie. Definitief. Reg. Terwyl hulle die stel gaan bekyk, gaan ek solank die mense agter die akteurs beter leer ken. Die wel en wee van die Sewende Laan karakters vermaak kykers al 16 jaar lank. Die CP het 'n daaglikse instelling in baie Suid-Afrikaanse huise geword. Wow! Hoe groot is hierdie stel? Kyk, ons het 2 studio's, dis nou die grootste studio, daar's 6 stelle hierin en in die ander studio is daar 4 stelle. Ja, dis die boekwinkel. Hierdie is nou op die koffie, die arkade en die butiek. Dus jy kan sien, dis nogal 'n groot set, so dit skuif nie regtig nie, man. Legendary op die koffie. Dis die ding, ja. Hoe lank skiet julle omtrent aan 'n episode? Dit vat ons omtrent 'n dag om 'n halfuur episode te skiet. 'n dag? Yes, maar dan beweeg julle. Ja, nee, dan kook ons. Dit sê my Jacques, jy speel Wins, die eienaar van die deli. Ja, kyk, ek en Wins kom al 'n lang pad aan, amper 10 jaar. Nee, dis langer as 10 jaar, dis amper 11 jaar. Daar's aspekte van hom wat dieselfde is as ek en daar's goeie wat nie is nie. Dis ek's nou nie so 'n goeie kok soos hy nie. Ja, kyk, dude, dis die beste job in die wêreld. Wil jy sien hoe doen hulle dit? Asseblief. Cool. In 3, 2, 1, action. Die span het daagliks sowat 18 tonele wat kaf gedraf moet word. Die regisseur werk vooraf die skote vir die 3 kameras uit, as ook die redigeerpunte. Buiten die tegniese kant werk hy ook die akteurs se bewegings opstel uit en gee karakternotas. Dis nou my gunsteling regisseur Henry Bond. Dis Sean Marco. Sean Marco. Goed om te ontmoet. Ja, nice om jou om te ontmoet, man. Sal jy my asseblief verskoon? Ek het nou 'n repetisie. Jy beter gaan repeteer. Ek het jou in die windpomp gesien. Jy was uitstekend. Ag, baie dankie Henry. Ek waardeer dit. Ja, ek dink jy die hoofkarakter ongelooflik goed, soos die Engelse sê, gejuxtapose. Ek waardeer dit. Soos ons weet, sepiestelle en filmstelle verskil redelik baie. Wat sal jy sê is die belangrikste ding om in gedagte te hou as jy as 'n regisseur op sepiestel stap? Man, kyk, as jy met 3 kameras werk soos ons in sepie, dit lê baie nader aan die teater as wat dit aan rolprent lê. Behalf 8 in die oggende, elke oggend, dan begin die regisseur met die akteurs werk in 'n repetisielokaal vir 2 en 'n kwartier. Help hulle met teksanalise, jy help hulle met hulle gedagteprosesse, verduidelik vir hulle die skote, laat hulle presies weet waar hoe hulle gaan lyk en hoe goed aan mekaar skakel in jou kop. Die regisseur moet ontsettend voorbereid wees. Daai huiswerk doen jy die dag voor die tyd. 120 mense werk van jou kamera teks af per dag wat jy in die oggend ingee. So daar's nie 'n manier dat 'n regisseur by die huis kan sit en tee drink nie. Jy sit en werk. Want as jy een foutjie maak, dan vertraag jy die dag. So waarna kan kykers uitsien in die laan? Ons het Sewende Laan gestoot na baie meer wat ons in Engels noem cliffhangers, baie skerper storielyne. Daar's definitief 'n ander klank aan die laan gebring. Hy het nie meer hierdie goodie-goodies wat hier rondloop in 'n wêreld wat eintlik nie bestaan nie. Ons het hierdie wonderlike stel wat Reyno se huis was en daar's 'n nuwe hele familie wat die huis oorneem. Ma, pa,
3 kinders, 2 dogters, 1 seun. En hulle kom bietjie in as 'n baie onkonvensionele familie. Al 5 karakters het 'n agtergrond wat skrik vir niks, wat nou nog nie eers geskryf is nie, maar wat gaan uitkom op die lig. Maar ons gaan beslis later met Chris Welman kennis maak, maar vereers gaan Carmen met Bonita en haar regte man gesels. Hildegard Whites en haar Poolse man Kuba mag verskillende vaderlande hê, maar deel beslis 'n liefde vir musiek. Want om hom so en flenny die snare, ek is verlief op die kind. En hoor jy my sê met die sweet voshare, verstaan jy die praat van die rank snare, ek is verlief op die kind. Wow, julle klink absoluut fantasties. Dankie. Julle het ons as studente ontmoet. Yes. Ja. Yeah. Back in 2007. Ek het hom al voorheen gesien en dit sê vir jou, hello. Kuba het hier in Suid-Afrika groot geword en skool gegaan. Sy pa het uit Pole hierheen geëmigreer om 'n beter lewe vir sy gesin te probeer skep. When I went to school, I couldn't speak a word of English, so I had to learn as I was getting schooled, and eventually I had to learn to speak Afrikaans as well. So ek is proud Suid-Afrikaner. En ek braai en ek kyk rugby. So die hele ding, ek is meer Suid-Afrikaner as 'n Poolse man. Baie praat baie mooi, ek is baie beïndruk. Hy kon nie Afrikaans praat, hy by my het gekom met die Carmen te leer kom. Toe sê ek, hallo, jy sal moet leer, sê daar saam met my, by my mense gaan kyk, moet jy weet wat jy doen. Hildegard het in Vredenburg groot geword. Alhoewel die stad aanvanklik 'n groot aanpassing vir die plaasmeisie was, ken sy nou al die kortpaadjies en word sy ook natuurlik deur die meeste stedelinge herken. Wat 'n snaakse incident het al gebeur waar iemand jou herken het? Ek het al in die kerk het gekom, lekker gesing, stap is uit, voel ek so 'n lekker warm klap op my rug. Sy tannie vir my gesê, "Hey, jy moet vir wins uitlos." Lekker ongemaklike situasie, nê? Maar Carmen, nog iets wat ongemaklik is hierdie koue bank. Kan ons 'n koffietjie kry? Ek wou nou net sê, kom ons gaan kry 'n koffietjie. Goeie idee. Nou maar toe. So gepraat van jou man, ek moet sê ek het nou net opstel in jou TV man. Ah, lekker. Yes, hy is 'n lieflike ouetjie. Ek dink Wins en Bonita is nou so amper 6 jaar saam. Bietjie minder as ons tweeetjies natuurlik. En Wins en Bonita, hulle het baie ups and downs. Maar dit is so lekker om saam met Jacques te werk. Jacques is verskriklik professioneel. Kyk, en is baie ernstige man. Unlike this one. Hierdie ene is verskriklike ou clown. Maar Jacques is ernstig. So as dit work time is, dan werk ons en hy is verskriklik professioneel en baie paraat. En dis een ding wat ek geniet en ek en Jacques is goeie vriende. Kom maar, ek brand nou al vir jou te vra om vir my asseblief iets in Pools te sê. Well, the thing with Polish is it sounds really angry. So you could say the most kind of mundane thing and it sounds like I'm having a fight with someone. So for example, if I want to know what my mom's making for breakfast, I'll say something like, "Mamo, jestem naprawdę głodny. Co robisz mi na śniadanie?" Hou op my skree. You know what I mean? It sounds really angry, but I'm just asking you what are you going to make me for breakfast? Hilda, hoe vandag kan jy in karakter inkom? Want ons gaan Bonita se hulp nodig hê met ons partytjie dekor. Oh, Bonita. Vinnig. Kyk, waar staan die tyd al wins weg seker vir my. Ek het die perfekte blomme vir jou rangskik. Kom ons gaan doen gou blommetjies vir jou tafel. Haitsa? Ja nee, wie beter as die Laan se eie bloemiste om die Deli op te vrolik vir ons Pasella partytjie. Ons ken Bonita immers as 'n staatmaker met 'n rangskikking vir elke okasie. Goeiedag, is die Deli oop? O ja, welkom, kom in. Dankie, Hildegard. Ag, ekskuus man, Bonita, ek moet sê dit is wonderlik om hier te wees. En vertel my 'n bietjie, hoe het jy al hierdie duikor benader? Baie maklik. Ek het gekyk na die kleurskema van die Deli en toe het ek net gedink wat mooi sal werk is mooi pastelkleure en dan 'n bietjie pers en 'n bietjie pink en tulpe lyk mos nou maar net pragtig. Tulpe is my gunsteling. Ek weet en dan het ek ook gebruik gemaak van baie mooi borde met 'n patroontjie kyk hierso. Net vir 'n bietjie ekstra finesse, soos Paula sal sê. En dan het ek servette gevat en servetringe. Dit is altyd net
so elegant op 'n tafel. O, ek sien nie, is 'n knoopie vir detail ook. O, ja, natuurlik, jy moet dit so hou dat ek beautiful en dan ook hierdie. Sorry, is julle besig? Ai, en hoe gaan dit? Goed nie julle, ek het gaan my gitaar kom haal, ek het nou net 'n toneel hier gedoen. Maar ek check julle later weer vir die partytjie. Sien julle later vir die partytjie. Bye. Is hy nie so oulik? Jy bedoel Diederik? Ja, Diederik. Na die breek kuier ons saam met 'n nuwe Laan inwoner, die akteur David Rees, en Hilda sit hand by vir 'n heerlike voorgereg. Basala. Basala. Basala kuier in Sewende Laan. Agter elke suksesvolle sepie is daar 'n vleitige span agter die skerms wat moed kan raakvat. Ashlyn Nondorf sorg dat die karakters op hulle heel beste lyk. Ashlyn, ek dink ek het dit. Not so much. Not your color. Pixels. Yeah, no jokes. Hierdie sikkie Hilda se sappies. Yes, Hilda's cool. So wat moet julle in ag neem as julle die karakters se klere kies? Firstly, their character, who they are, what they're doing in the story. Then we'll take into consideration how the script is written, what sets they're in, who they're with, what time of day it is, as well as seasons. That will depend on obviously jackets, no jackets, boots. We mainly have their wardrobe, so then we'll just pick out according to all those specifications. Sê vir my, is daar 'n paar akteurs wat 'n bietjie probleem vind met hulle klere uitrusting so elke nou en dan? Jy hoef nie name te noem nie. Every now and again, I would understand. It's not them, it's the character. So it's not what they would wear, but yeah. En ons jy soos, kom ons probeer ge-act. Ja. Maar ek hoor Hilda is besig om, of al Annelisa is besig om haar woorde te leer hier buite. So ek gaan hierdie twee serpies na toe vat. Cool. Ek sien vir jou nou. Boom, sterkte. So tussen tonele is daar darm ook kans om te ontspan of vir oulaas deur 'n teks te gaan voor die kameras rol. Annelisa? Ja. Hi, Sean. Ek het vir jou twee serpies gebring. En waar het jy dit gekry? Ek het by die wardrobe departement gekry. O. Ek kan nie kies nie. Hulle kies vir my. So jy moet maar vir hulle vra. Ek sal maar moet. Ja. Annelisa, soos ek verstaan, sal jy nie hierdie serpies in die regte lewe dra nie? Ja, ek dra geen serpies nie en ek het byvoorbeeld vandag 'n onesie aan. So ek dink is iets wat Hilda nooit sal dra nie. Jy speel al 16 jaar lank die karakter Hilda. Dit moes 'n ongelooflike reis gewees het. Dis amper 'n kwart van 'n mens se lewe, né? Dit is die langste waarby ek betrokke was met 'n karakter. Dit het groot impak op my lewe gemaak. My leefstyl is heeltemal anders as voorheen, want dit is baie veel eisende werk en dis baie tydrowend. Wat sal jy sê is die grootste verskil tussen jou en Hilda? Ek is baie onkonvensioneel en Hilda is baie konvensioneel. Naïewe tipe van mens. En natuurlik lank voor kykers jou leer ken het as Hilda, was hier die stem van Heidi geweest. Dis reg, ja. Want dit was my ongelooflik, my ouma en oupa het altyd vir ons opgeneem op hierdie ou VHS bande en ons kon dit glad hier op kyk hier. Oor die hoeke verniel jy die blomme so, wat wil jy daarmee maak? Ek verniel nie die blomme nie, ek pluk hulle net. En as jy nie weet hoekom nie, is jy baie baie dom. Ja, mense het baie betrokke geraak met die karakters alhoewel dit tekenprentjies was, jy weet, en al die karakters was nogal oulik. Ek weet nie of jy bewus is nie, maar jy's verantwoordelik vir die voorgereg vir die Pasala partytjie. Gaan ons dit probeer? Ja, kom ons gaan. Dit neem my teks saamvat. Maar voor Hilda en Sean Marco aan die kook gaan, kuier Carmen by die Askari Wildsplaas. Die akteur David Rees is al vir die afgelope 10 jaar betrokke by hulle renoster bewaringsprogram. Hallo Carmen. Hi. Is jy reg om te gaan? Ek is so opgewonde, maar sê eers vir my wat presies doen julle vir die bewaarding van renosters? Well, we've got quite a few rhinos here and we have cut their horns off. And the reason we cut their horns off is we lost 4 rhinos to poaching and we decided that after everything else, the easiest way to keep them alive is to cut their horns off. Lapis Lekavan will take you to David and he'll show you more. Bye-bye, dankie Graham. Let's see. Geniet dit. Reg so. Hier gaan ons. David Rees het by die Sewende Laan familie aangesluit as die karakter Chris Welman, 'n suksesvolle sakeman. David is ook die ambassadeur van die Wildsplaas se renosterprogram en speel veral 'n belangrike rol rondom bewusmaking.
is so mooi om hulle in lewende lywe te sien. Ek kan nie glo hoe groot hulle is nie. Jy is nou weer terug in die seepie wêreld. Hoe voel dit om op stel te wees? Ag, dit is baie wonderlik. Daar's baie energie en senuwees op die sewende land stel en uit my vel uit om die rol te gekry het en ek kan hier verskriklik baie. Mag dalk vir die volgende jaar so aangaan. My vrou is vol finies. 'N Hele nuwe familie wat begin en ons werk baie lekker saam. Deedrie Wolter wat my vrou speel, Andrei Lotter speel my seun en dan ek het twee dogters, Karina Nel en Kristen Raaf. Sy speel my oogappel. Sedert kykers hom laas op die sepieskerm gesien het, was hy in verskeie verhoogproduksies, rolprente en die dramareeks Roer jou voete te sien. Maar by die huis het hy net oor vir een meisie. Was hy sonder twyfel my hele lewe. Dis my dogtertjie, sy word nou 12. Ja, dit is net so lekker om betrokke te wees en om 'n pa te wees van so 'n wonderlike kind. Dit is baie lief. David, jou moedertaal is eintlik Engels, né? Ja, ek het 'n groot Afrikaanse familie van my pa se kant af, maar ons het Engels groot geword. So 'n bietjie my tannie Elise het sy kombuis groot geword. En dan sal ek vir sê, tannie, weet jy dat ek is nie jou jy nie. So, okay. Tannie weet, tannie dat tannie so ek is Afrikaans geleer deur die tannies. Bietjie Duits van my ma se kant af. Ah, dankie schön. Bitte schön. Na die breek maak Hilda en Charmaine elkeen 'n uithaler dus en ons hou 'n Lani Pasella partytjie. Pasella. Pasella. Pasella kuier in Sewende Laan waar Shaun Marco en Hilda gereed is vir aksie agter die kospotte. Nou maar, welkom hier in die Deli hartjie. Sê baie dankie. Gaan jy my vandag help? Ek gaan probeer. Goed, ek is seker jy gaan uitstekend wees. En ons maak Vietnamese ryspapierrolletjies. Vietnamese ryspapierrolletjies. Klink dit nie indrukwekkend nie? Ja, dit doen nogal. Begin jy so lank met die kool, kerf die kool. Alright. Ek gaan die koriander doen. Ja, dis mooi so. Nou gaan ons die sousie maak. Ekskuus, laat ek net gou kyk. Goed. Eerstens 2 eetlepels water. Ons gaan nou net raai. So 1 2. Daar sê. Dan, wat lag jy? Nee, niks. 'n Bietjie suiker, daar kan jy insit. Okay. Dis 1 eetlepel. Ja. 1 eetlepel. Goed. Nou die vissous. Nie te veel nie, want anders gaan dit aaklig smaak. So, net so 'n titseltjie. So, Hilda, wanneer los het jy van Moekie gehoor? Dun ys, Shaun Marco, dun ys. Volgende kom daar gerasperde suurlemoenskil en suurlemoensap by die sous, as ook knoffel en brandrissie vir daardie ekstra skop waarvoor Hilda so bekend is. Nog is dit einde niet. Goed. Wat dit lyk nie vir my asof jy regtig hierdie resep ken nie. Ja, hierdie resep ken ek nou eintlik glad nie, so ek moet nog na die resepteboek kyk. Maar as ons nou die dadelvingers gemaak het, daar het ek nie 'n resepteboek nodig nie. Goed, laat hom nou eers rus. Nou gaan ons die ryspapier doen. Doop een vel op 'n slag vir 10 tot 15 sekondes in 'n glasbak vol warm water tot dit sag word. Ja, dit voel 'n bietjie snaaks. O, dit lyk 'n bietjie snaaks. Maar dit gaan nou regkom, dan sit 'n mens dit hier neer. So. Dit is 'n is dit voel nou stel op so toe lyk? Ja, nee. Ja. Ons moet dalk te lank laat rus. Moet nou net die goedjies binne insit. Goed. Aanhouer wen. Inderdaad. Na die ryspapier tot rus gekom het, vou jy kool, wortelreepies, boontjiespriete en kruie saam met die sous in die ryspapier toe. Jy wil nie dalk proe nie, wil jy? Ja, ek sal proe. Okay, proe. Kan ek 'n appie vat? Ja, asseblief. Gem. Ja, men. Sterkte, hoor. Dankie. Hoe is dit? Dit is regtig lekker. Regtig? Ja. Mens kan dit skaars glo, nê? Ja. Kan laat ek ook 'n stukkie proe? Ek hoop ek kry nie die chili nie. Dis is lekker. Dis lekker. Ja. Dis lekker. Dit is 'n bietjie werk aan die presentasie. Ek dink dit is baie gesond. Dan mag ons dit ook kan verkoop.
Mmm, dit kan nou my dadelvingers vervang. Ja, in die toekoms. Maar ek dink niks gaan jou dadelvingers vervang. Tyd vir Charmaine om te red wat te redde is. Venette Ibrahim vertolk die rol van die moederlike karakter Charmaine Myntjies. Vandag maak sy vir ons 'n heerlike pasta gereg vir ons pasella partytjie. Net dit ruik en lyk baie lekker so ver. Ek is bly jy dink so. Wat maak ons vandag? My weergawe van 'n pasta primavera. Wonderlik. Gebruik olyfolie om die eie, rooi pepervlokkies en knoffel in te braai. Voeg 'n bietjie water en laastens die kersietomaties by, waarna jy die hele spulletjie goed deurkook. As hulle nou klaar sag gekook is, is die geur en die reuk wonderlik. Ek kan nie wag nie. Vernet, wat is van jou hoogtepunte oor die laaste 16 jaar by Sewende Laan? Ek dink die groot uitdaging was om my tweelingsussie te speel. Ek het gedink ek sal dit nooit doen nie. Ek het ook in die begin geweier om dit te doen want ek het gesê dit gebeur net in daai Amerikaanse seepies en so. Maar toe hulle my vra om dit te doen en ek begin die tekste lees en toe sê ek, ag come on man, gee dit 'n go, jy weet, en dit was hektiek, maar wat 'n belewenis. Dit was wonderlik. Terwyl die saus lekker saamgesels en die pasta ook op die stoof gesit word, skep dit vir Carmen en Vinet die ideale geselstydjie. Jou lewensmaat is mos Ivan Di Lucas, is ek reg? Dis reg. En jou broer Vincent het in die BBC seepie The Kumas at number 42 gespeel, nee? Dis reg. Yes, hulle is 'n talentvolle familie. Baie dankie. Almal dink ons kry ons talent van ons pa, maar eintlik is dit my ma. Och, sy kan hom vir jou drama gooi, hoor. Skies ma. Maar ek bedoel dit baie opreg. Buiten Sewende Laan doen ek ook theaterwerk. Ja, dis vir my noodsaaklik. Theaterwerk was nog altyd my eerste liefde en dit sal so bly tot op einde van dae. En dit maak my kop bietjie skoon. Tyd vir opdien. Venet rond die pasta en saus af met parmesan en basiliekruid. Voilà. Voilà. Kyk hoe mooi. Lyk hy nie wonderlik nie? Kleurvol en smaaklik. Met die kos gereed vir die tafel is die tyd ryp om ons sit in die deli te kry vir 'n lekker Sewende Laan pasella partytjie. Haai julle. Yes, ek het dit gebring vir die wis en die onwis. Ek was nie seker wat deelde gaan voorberei nie, maar dit lyk nogal heel deftig. Ja, daar's wonderlike paar mense hier in die laan. Ja, die lekkerste mense ooit en ek hoop ek kan soveel tyd saam met hulle spandeer as wat we net al hierso is. Ai David, nou gee jy my ouderdom weg. Maar is nie so oud nie. Wel, as er nou een ding is wat ons vandag geleer het, is dat daar 'n klomp veelsuidige mense hier by mekaar is. Een van hulle, Diederik of Henny Jacobs, wat net so grog sing soos wat hy toneel speel. So speel vir ons 'n stukkie toe. OK, as julle so aanhou. Jy maak my lyf lam, hanne klam. Linksbo in my borskas voel ek lyf lam, hanne klam. Wat jy aan my doen is net perfekke. Dis hy kere wat jy oorleen het, sagies in my oor kom sê, dat jy vir my so lief sal hê, jy's 5432 nommer 1 vir lyf lang, hanne klang. Linksboor in my borskas voel ek lyf lang, hanne klang. Wees die nooi wat in my hart kom bly, kom bly, sal jy in my hart kom bly, kom bly, sal jy in my hart kom bly. Ooh!